Goedemorgen, baie welkom. Lekker om samen met jou te kuier op een zondagochtend. Net zo rap sien aan 7. Ons het een zondagochtend waar ons weer eens een keer gaan gesels oor die woord van God. En net ek vanmorgen jou gedachte wat ek net met jou wil deel vandag. Ja. En ek hoop dat jy vat een oomblik. In die midden van al die storms waar jy is, dat al die gemors en al die geraas, en jy kom vra net so'n bietjie by die Here. Here, kom vol my net weer een keer. Kom deel net weer een keer met my. So as jy ingeskakel is vir die eerste keer vanavond, vanmorgen, goeiemorgen, baie welkom aan jou. Ek vra jou elke week net hoe jy goed is. Wil jy nie net vir my die live like nie? Kan like soveel as jy wil. En jy share dit. En hoe meer jy dit like en hoe meer jy dit share, hoe meer kry mense die geleentheid om dalk die live te sien. Dis al wat ek vir jou vra. En verder vra ek jou, ontvang wat die Here graag dalk vir jou wil sê. Maak jou hart dalk oop en sê vir die Here, Here, kom praat met my, kom deel met my wat op u hart is vir my lewe. Ons is op radio regstreeks en binne die volgende 25 sekondes gaan ek met jou gesels. En ek praat vanmorgen met jou oor die lang pad, die moeilike pad, die uitdagende pad. En baie keer het ons so baie paaie geloop in ons lewe dat ons nie bereid is om te besef dat hy pad bring ons ergens weer uit nie, by die hart van die Vader. So bly en geskakel. Goeiemorgen, baie welkom. Dit is muziek van John Marais op Randy Tuigberg, 104 FM. Goeiemorgen aan jou, as jy nou net ingeskakel het vir die eerste keer, en goeiemorgen as jy online saam met ons kuier. Dit is een sondagochtend, en my naam is Reinhard Kotse. Het is absoluut voorreg om saam met jou te kuier op so'n sondagochtend waar ons net verklarings kom maak en net stil raak vir 'n oomblik oor die woord van God, oor dit wat hy graag wil kom doen in ons lewe, dit wat hy wil kom sê in ons lewe, dit wat hy wil kom vasmaak in ons lewe, dit wat hy wil kom openbaar aan my en jou. En God praat constant met my en jou. Hy is constant bezig om te deel met my en jou. En somtijds is dit vir ons moeilik om te hoor, want ons fokus ons op 'n klomp ander plekke. En ek wil jou vra vir die volgende paar minute, net om jou gedagtes net te rig op hom. Net te sê, Vader, wat is dit wat u graag met my wil kom deel? Net vir hom te kom vra, sê Here, ek weet dat u met my praat. En dalk was ek doof geweest, dalk het ek iets so lekker gehoor nie, dalk het ek ander goeders gehad wat my aandag afgetrek het. En Here, ek vra vanmorgen dat u dan kom stil raak by mense. Kom hard praat en ons gedagtes kom stil, sodat ons dit duidelik kan hoor. In Jesus naam. So vanmorgen wil ek met jou gesels oor iets wat vroeër hierdie week gebeur het. As jy luister na die radiostasie, dan sal jy gehoor het vroeg in die week, ek dink dit was maandag of dinsdag geweest, het Rochelle Liedeman 'n liedjie gekies in die segment in ons oggendprogram Oud of Nuut. Het sy 'n liedjie gekies van 'n groep met die naam van Rascal Flatts. Dit is 'n Amerikaanse country groep en hulle het 'n liedjie wat bitter bekend is. 'n baie prominente liedjie. En die liedjie se naam is God Bless the Broken Road. God Bless the Broken Road. En dit is 'n liedjie wat ek die laaste tyd baie na geluister het deur verskillende kunstenaars en dit is net 'n liedjie wat so met my praat. En toe hulle die liedjie opsit op daai op die versoek of op die keuse gestel het, Jesus, toe bring het by my 'n klomp verhaal. Toe kom bring het by my net 'n klomp gedagtes op van die Here se pad met my en jou. En miskien sit jy en luister vanmôre, miskien kyk jy vir die eerste keer saam. Hoeveel keer het jy nie al in die lewe teruggekyk op die pad wat jy geloop het? En dan kan jy sê, wat 'n moeilike pad is dit wat jy geloop het nie? Hoe baie van ons stap nie partykeer lewenspaaie wat so uitdagend is? Hoe baie van ons stap nie lewenspaaie wat gepaard gaan met stampe en stote en seer en hartseer en teleurstelling? Hoeveel van ons het nie daardie ervaring van teleurstelling in ons lewe nie?
As jy 'n gemaklike pad het wat jy loop, as die pad wat jy in hierdie lewe loop maklik is sonder uitdagings, wil ek vir jou sê, moet dit vir niemand sê nie, want jy is verseker die uitsondering. As jy die een is wat geen uitdagings, geen probleme, geen teleurstelling, geen hartseer wil ooit in jou lewe beleef het nie, moet ek vir niemand sê nie. Want ek waarborg jou, jy is die enigste een op hierdie aarde. Want ek weet van geen mens, wat kan getuig, dat hulle nie ergens in hulle lewe deur 'n storm gegaan het nie. Wat nie ergens in hulle lewe deur 'n hartseer oomblik gegaan het nie. Ek weet van geen mens wat nêrens in hulle lewe nooit 'n probleem beleef het wat hulle nie geweet het hoe om die antwoord voor te kry nie. Ons almal loop 'n pad wat ook seer maak. Ons almal loop 'n pad wat vir ons laat twyfel of God soms daar is. En ek is hier vanmôre om vir jou te sê dat jou pad definieer nie die teenwoordigheid van jou God nie. Die uitdagings wat jy beleef, die probleem wat jy het, die stap wat jy stap, bepaal nie of God getrou is of goed is nie. Hy bepaal of hy goed is en getrou is en hy klaar bewys dat hy is. Jy sien, ek en jy meet God aan hoe maklik dit met ons lewens gaan. Ek en jy meet God met wanneer dit sukses beleef in my werk, wanneer my huwelik sonder probleem is, wanneer my vrou opgewonde is om my te sien en my man my op sy hande dra, wanneer my kinders soet is en wanneer my baas net dink ek is wonderlik en wanneer ek 'n verhoging kry en wanneer ek goeders kry in my guns of wanneer my rugbyspan wen, dis wanneer ek beleef God is goed vir my. En wanneer teleurstelling kom, wanneer daai geyser weer, daai pyp weer bars, wanneer die versekerings sukkel om uit te betaal, wanneer my kar gesteel word, of wanneer ek gehoor daar by die werk praat hulle van afdankings, dis dan wanneer ek sê, ja, nee, ek weet nie of God goed is nie. Jy sien, dis in daai storm oomblikke van jou lewe, wanneer ek dink, God se teenwoordigheid vir my en vir jou so 'n realiteit word, want is dan wanneer ons desperaat is om hom te sien. Ons soek hom op 'n ander manier. Ons pleit by hom op 'n ander manier, op 'n ander stemtoon, op 'n ander nederigheid. Ons kom en ons val vir hom neer op 'n ander manier. En is hartseer dat ons dit net doen in ons gebrokenheid. En dat ons nie konstant na hom toe kom met aanbidding en danksegging en smeking soos wat die woord sê nie. Hy sê in die woord, sê dit vir ons, maak al jou behoeftes met danksegging en smeking aan God bekend. Hoekom? Dis nie omdat God wil hê jy moet kom pleit by hom vir 'n deurbraak nie. Dis nie omdat God nodig het dat jy jouself moet afbring sodat hy iets vir jou kan doen en jy vir God kan sê hoe slegte wurm jy is en hoe groot 'n God hy is nie. Hy het dit nodig nie. God weet wie God is. Maar dit is in die oomblik wanneer ek bereid is om te sê, Here, ek gaan ophou probeer op my eie kragte staan. Here, ek gee oor aan U. Dis U alleen wat 'n deurbraak kan bring. Dis dan wanneer jy eintlik op die regte plek is, dat God met jou kan werk. Wanneer jy so sterk staan en braaf as 'n bors uitstoot en sê kyk na my, dan sê jy nie kyk na God nie. Hierdie liedjie van Rascal Flatts sê die volgende. Luister wat sê hy. Hy sê, I set out on the narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost in time a time or two, wiped my brow and kept pushing through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. Nou hierdie liedjie is meer te doen met 'n liefdesliedjie. Maar vir my is dit 'n goddelike liedjie. Want in die lewe wat ek en jy leef, is dit hoe God met my en jou werk. Dat ons soek God in die hier en ons soek God daar en ons soek God in al die plekke maar ons vind hom nie. Want of ons is te gebroken en ons is te stikkend en ons het te veel probleme en ons het veel hartseer dat ons dink God verlaat ons of het gaan te goed met ons. En ons dink dat ons nie God nodig het nie. Ons dink dat ons het in ons eie vermoë dit reg gekry om hierdie pad van die lewe reg te loop. Ek wil vir jou sê vanmôre, dit maak nie saak hoe goed jou pad is nie. As God nie op hy pad is nie, is hy nie goed nie. En maak nie saak hoe sleg hy pad is nie. As God met jou is, dan is dit eintlik 'n goeie pad. Want die lewe met Christus waarborg nie vir my en vir jou 'n vleklose lewe nie. Die lewe saam met God
Waarborg nie vir my en vir jou dat daar nie stampe en stote gaan wees nie. Inteendeel, die boek van Romeine skryf Paulus dit en hy sê dit so ook mooi in die 8ste hoofstuk van Romeine vers 28. Jy ken die gedeelte. Hy sê, for we know that all things work together for good for those who love the Lord, who's been called according to his purpose. En vroeg vanmorgen het ek al die stelling gemaakt dat elke morgen wat jy niet het, elke geleentheid wat jy het, elke nieuwe dag wat jy oor oopmaak, is een geleentheid vir jou om God te soek en te ontdek en te vraag, Here, kom praat met my, kom wys vir my, kom sê vir my wat het is wat jy vir my lewe het. En ek het die laaste tyd, het ek 'n paar challenges in my lewe beleef, waar ek so geflirt het half met gevaar, waar ek so naby was aan, om partykeer op te gee in 'n sekere aspek, en om te sê, luister, ek is nou moeg vir hierdie moeilike pad wat ek stap, Here, is dit nie maar makkeliker om iets anders te gaan doen nie, is dit net makkeliker om 'n ander keuse te maak nie, en God bring my terug, hy sê, kan jy vasthou vir 'n oomblik langer, dan sal ek vir jou sê, daar kom 'n deurbraak. Godse hartbegeerte is dat ek en jy deurbrake moet beleef. Dat ons guns moet beleef, dat ons genade moet sien, dat ons goedheid moet ervaar. En ek het gevind dat in hierdie laaste tyd, beleef ek hierdie smeking by God om te sê, Here, ek het dit nodig. Meer as wat ek nog ooit tevore in my lewe gehad het. Want Here, jy kom deur en jy gee purpose en jy gee doel. Maar Here, ek het nodig om jy weer te ontdek. Jy sien, wanneer ek teleurstelling beleef, dan soek ek altyd maar, hoekom is God nie met my nie? Miskien voel jy dieselfde. Dit is 'n uitdaging wat mense beleef. Hulle sê, wanneer teleurstelling kom, dan vra ons konstant, hoekom het God dit nie gekeer nie? Hoekom, waar is God in hierdie hele soor? Waar is God in my gebroke huwelik? Waar is God in my temptasie? Waar is God in my stikkindheid? Waar is God in my addiction? Waar is hy? God is op dieselfde plek as wat hy altyd was. Hy is op die troon. En sy oë is op jou gerig. Sy hand is naby. Maar ons vra dit en ons sê, Here, waar is hy? Hoekom het jy my verlaat? Hoekom het jy toegelaat? Hoekom sien ek jy nie? Hoekom hoor ek jy nie? Hoekom voel ek jy nie? En hy sê net, maar ek is by jou. Ek is met jou. En hierdie storm waar deur jy gaan, hierdie teleurstelling, hierdie moeilike ding wat jy beleef, dis juis in daai oomblik wat ek vir jou wil sê, jy sien nie 'n uitweg nie, jy sien 'n probleem, maar ek is God en ek het jou. I've got you. I've got you. En vir baie mense is dit nie net nodig om dit te hoor nie, hulle het nodig om dit te sien. Maar kan ek vir jou sê, when you want to see that miracle, you got to start believing that he is good. As jy wil sien hoe kom God deur en doen wonderwerke in jou lewe, het jy dalk nodig om te glo dat hy werklik ware wonderwerk kan doen. En hoe baie spreek ons hier oor ons lewe, dat die saak is hopeloos nie, niks kan gedoen word nie, niemand kan my red nie. Ek hoor soveel mense wat in hospitale gaan, of hulle kry 'n prognose of 'n diagnose, van daar's kanker, of is dit, of is wat ook al, of is COVID, en hulle gooi moed op, en hulle sê, dis te veel, dis te moeilik, niks gaan werk nie, niemand gaan kan genees nie, niemand gaan kan red nie, die dokters het dit gesê, so dit moet so wees, en ek gee op. My vriend, as jy kan opgee op die lewe, as jy kan opgee op God, hoe wil jy hê, moet hy deurkom in 'n wonderwerk doen? Maar het is in ten spuite van die feit dat teleurstelling kom, dat jy kan sê, my God bly goed. My God bly genadig, my God bly wonderwerke doen. My God laat alles uitwerk, ten goede mee vir die wat die Here lief het. Dis wat Paulus hier sê vir ons. Hy sê so, dat jy wat God lief het, gaan glo dat hy goed is. Jy wat God lief het, gaan vertrou dat hy 'n uitweg het. Jy wat God lief het, gaan staan op sy woord, wat sê dat hy nooit die regverdige beskaamd laat staan nie. Dat hy wat God is wat genees, kan genesing bring. Dat hy wat kan wonderwerke doen, wonderwerke wil doen vir my. Dat hy wat God is, in die hemel is, is ook God op die aarde. Dat sy liefde is my liefde. Hy leef in my en ek is in hom. En
en hy kom doen wonderwerke vir my en jou, om sy naam te verheerlik, om sy grootheid te openbaar, om hom te kom wys op hierdie aarde. Dis wat God doen. Ek kyk in my probleem vas en ek sien, ek het 'n probleem, dis 'n realiteit. Die somme klop nie, die siekte werk nie uit nie, die huwelik is nie gesond nie, daar is moeilikheid links en regs van my. Ja, dit is dalk so, maar wat is 'n groter waarheid? Jou probleem is tydelik, dit kan ek vir jou waarborg. Die probleem wat jy het is tydelik, daar's baie probleme. En vandag is daar 'n probleem, môre is weer 'n ander een. Maar die een ding wat onveranderlik is, is die feit dat God is 'n wonderwerkende, liefdevolle Vader wat gegee het om jou te red, om sy seun te stuur, sodat jy nie verderf hoef te word nie, sodat jy nie hoef te vergaan nie, maar dat jy die ewige lewe kan hê. En dieselfde God wat sê, vertrou my met jou lewe, dat ek vir jou die ewige lewe sal gee, hoekom sal ek dan nie vertrou as hy sê, alles sal ten goede mee uitwerk, as jy my lief het nie? Jy het my nodig om my lief te hê, om die ewige lewe te kry. Jy het my nodig om my lief te hê, sodat ek vir jou kan deurkom, maar jy het nodig om my lief te hê en te vertrou, sodat ek dit in goede mee sal laat uitwerk vir jou. En baie keer het mense hierdie miskonsepsie, hierdie wanpersepsie van hoe dit lyk wanneer God dinge laat uitwerk teen goede meer. Hulle dink dat wanneer ek 'n goeie Christen is, wanneer ek so gelowig is, dat teleurstelling kom, ek gaan sê, dankie Here, dit is wonderlik. Dankie Here, ek is so bly dat ek nou net my toon gestamp het, dis nie lekker nie. O, die bloed wat spuit, o, dis lekker Here. Nee, dis nie wat 'n goeie Christen doen nie. Dis nie. Dit is in die spuit, dit is in die teenwoordigheid van daai egskeiding, wat jy kan verklaar dat God nog steeds goed is, al breek jou hart in die binnenkant. Al staan jy by die graf van 'n geliefde, al sien jy, al huil jy trane, al dou jy al die goeie goeders, is dit nog steeds daai plek waar jy moet sê, God is goed. Dis dan, wanneer jy sê, Here, die seer is daar, dis 'n realiteit. Ek het my maat verloor, ek het my werk verloor, ek het my inkomste verloor, ek het my kind verloor, ek het die kos in die huis nie, ek het die petrol in die kar nie, die bank gaan my huis kom van, die bank gaan my kar kom van, wat het ook al mag wees, ja, dit maak seer, Here, maar Here, ek weet, die oomblik wanneer u deurkom, gaan u nie net teruggee wat die vyand nou kom steel het nie, Here, u gaan teruggee meer as wat ek ooit kon gedroom het, want Here, u gee, u seën, u stort u guns oor my lewe uit. Dis dan wanneer ek beleef dat God werklik goed is. Jy sien, dis nie in die oomblik wanneer ek kan myself super heilig hou en sê die pyne en die stamp en die stote van die lewe maak my nie seer nie. God weet dit maak seer. God weet dit. Hoekom dink jy? Het hy in die oggend elke liewe dag saam met Adam en Eva in die tuin van die Eden gestap? Daar waar dit perfek is, elke dag kom stap God saam met die mens. En toe hulle misluk het en hulle geval het in hulle sonde en hulle het weggekruip van God, wat doen God? Hy kom soek ons. Hy kom vind ons en hy sê stap saam met my. Vir wie? Toe Adam en Eva, ons gaan nou terug na heel na die begin toe. Toe hulle kaal was en hulle is naak, toe maak hulle vye blare by mekaar en hulle bedek hulle self en hulle kom staan voor God en hy vra vir hulle, waarom het jy weggekry? Toe sê hulle, maar ons is kaal en ons is skaam. Toe vra God, maar wie het vir jou gesê jy is kaal? Wie het vir jou gesê jy moet skaam wees? Want nie ek nie. Nie ek wat die hoteer van lewe is nie. Nie ek het dit vir jou gesê nie. So waarom is jy skaam oor dit? Waarom kruip jy weg vir God? Hy weet waar jy gaan. Hy weet wat jy is. Hy weet wie jy gemaak het. En ek weet vanmôre sit jy hier en jy luister en jy's gebroke want die pad van die lewe wat jy loop is so gepaard met potholes en klippe en stampe en stote en ongelukke en allerlei nonsens. En jy sien eers meer die lig aan die einde van die tonnel nie. Vanmôre wil ek kom om vir jou te sê, dit maak nie saak of jy die ompad loop, en of jy reg het deur die moeilikheid gaan, dit maak nie saak hoe die pad lyk waarop jy is nie. God sê, nie Reinhard nie, God sê, alles sal uitwerk, ten goede meer, vir die wat die Here lief het. Jy ken my story, jy ken my, jy weet waar ek al in my lewe is. Ek maak nie geheim daarvan nie, maar ek gaan ook nie uit op loop om vir almal net te vertel
om mense te kry, om my jammer te kry nie. Ek deel my storie graag. Ek het nou die dag toe vra iemand vir my, maar ek weet eers dit van jou nie. Maar jy gaan net aan. Ek sê ja. Want ek leef 'n lewe van Here, die seer van verlies was nooit lekker nie, dis nou nog nie lekker nie. Maar ek staan vandag hier op hierdie platform, op radio Tygerberg. Ek sou nooit hier gekom het. Want ek sou nooit in my verwysingsraamwerk gewees het om eers hier te kom wees as ek nie deur daai seer gegaan het nie. Ek sou nooit op hierdie platform op sosiale media gewees het as dit nie was vir die seer waartoe ek moes gegaan het, wat die Here gesê het, Here, ek en u, ons stap 'n ander pad nou nie. Ons speel 'n ander game nou. Ek en u, Here, ons praat anders te met mekaar as wat ek in die verlede gepraat het. My lewe is te kort, verlies is te vinnig, die dood is te gou. Ek kies om eerder te sê, Here, die duiwel gaan my nie terughou nie. Here, dit wat u vir my lewe het, dit sal ek doen. En Here, daar is nie meer tyd vir games en speletjies nie. En dis eers toe ek daai keuse gemaak het om te sê, Here, die seer sal altyd daar wees. Solank soos wat ek op hierdie aarde is, sal seer 'n deel wees van my lewe. Maar dit verander nie die feit dat u goed is nie. Verander nie die feit dat u getrou is nie. Verander nie die feit dat u 'n genadige God is wat dinge uitwerk wat vir my sal goed wees. Sou ek wil teruggaan in die seer verander? Ja, natuurlik. Ek sou eerder nooit deur daai pyn wou gegaan het nie. En ek is seker jy sou nie wou nie. Ek is seker as jy kon teruggaan en daai pyn waartoe jy was, jy sou dalk nooit daardeur wou gegaan het. Jy sou dit weggevat en jy sou vir die Here sê, Here, vat dit weg. As dit kan, vat dit weg. Maar jy staan vandag en jy het as gevolg van die pyn waartoe jy was, het jy iets beleef van God se goedheid. En is nie verkeerd van jou om so te voel nie. Is nie verkeerd nie. Kan ek jou sê, Jesus sit in die tuin van Getsemane. Hy buig homself oor rots en hy pleit by God die Vader. Hy is al een wat vooruit kon gesien het wat se seer en wat se wonderwerk daaruit sou kon kom. Hy pleit by God. Hy sê, Here, hierdie lydingsbeker waartoe ek nou moet gaan, hierdie lydingsbeker waartoe ek van ek nou moet drink, Here, as dit kan, vat dit weg. Ek weet of ek sterk genoeg is nie. Ek weet of ek kan nie, Here. Here, jy gaan my moet krag gee om hierdie lyding te gaan dra. Maar Here, is daar geen ander manier is nie. As dit nou moet ek wees. Ek het ja gesê lank terug al voor, maar Here, ek besef nou, hierdie is 'n groot taak. As ek hier deur moet gaan, Here, gaan U my hierdie krag moet gee. En Here, laat U hom verheerlik word. As Jesus omgedraai het, by hy rots, gesê het, okay, Here, ek sien nie kans vir hierdie pak slaaf wat ek nou gaan kry nie. Jy gehoor wat, hoe slaan hulle mense? Hulle trek letterlik die vleis uit hulle rug uit as hulle jou met daai sweep slaan. Hier daai doringkroon en daai kruis, daai vernedering, nie net is dit die pyn van die kruis wat seer is nie, maar die vernedering vir dieselfde mense wat ek gekom het om te red, hulle gaan hulle rug op my draai. Here, u gaan u rug op my draai. Nee, wat Here? Okay, nee, wag. Ek sien nie kans daarvoor nie. Ek stap eerder weg. Vriend, ek en jy sou nie vanmôre hier kon sit nie. Ek en jy sou moes hard gewerk het om ons heiligheid te probeer bewerk, om te probeer om weer regverdig te kom voor God die Vader, want as Jesus nie deur die pyn en die lyding gegaan het nie, sou daar niks goed kon uitgewerk het sodat ek en jy die ewige lewe kan hê nie. Dit is deur daai gebroke pad wat hy gestap het, wat ek en jy die vryheid het en die vrymoedigheid het om vanmôre te kan sê ek is 'n kind van God. Moenie die pad wat jy stap, moenie teleurstellings waartoe jy gegaan het in jou lewe minag nie. Besef dat dit dalk nie God se wil was vir jou om daardeur te gaan nie, maar God gebruik dit. God wou nie gehad het jy moes skei nie. God wou nie gehad het jy moes gemolesteer geword het as kind nie. God wou nie gehad het jy moes in 'n abusive verhouding wees nie. God wou nie gehad het jy moes jou werk verloor nie. God wou nie gehad het dat jy deur daai seer moes gegaan het nie. Hy wou nie. Maar jy het daardeur gegaan. En hy sê nou sal ek daai ding vat. I will turn that thing. En ek sal dit een vir jou maak, dat dit vir jou ergens 'n wonderwerk sal bewerk, wat vir jou astronomies goed gaan wees. I will take your pain, and I will make it a praise. I will take your mess, and I will make it a blessing.
jou gemors, jou seer, jou hartseer. God beloof dit vanmôre, dat hy dit sal uitwerk vir jou goed. En ons is baie keer kortsigtig. Ons sien net, ooh Here, hoe kan hierdie seer enigszins goed raak? Weet jy wat? Ek weet nie hoe hy dit gaan doen nie. En dis okay om nie te weet nie. Weet net dat hy getrou bly. Weet net dat hy goed bly. En dat hy wonderwerke wil doen in jou lewe. Ek wil saam met jou bid. Ek het so belewenis dat ek net saam met jou wil die Here vertrou vanmôre. Net wil vertrou vir daai groet, daai goedheid om deur te breek. Daai guns om te kom vir jou lewe. Miskien kan jy vanmôre net op die comments kan jy dalk net sê God bly goed. Net as 'n verklaring, God bly goed. Jy sien dit dalkie nou nie. Jy voel dit dalkie nou nie. Jy is teleurgesteld en stikken nou. En dit gaan al jou krag vat om dit te sê. Maar miskien is dit nodig net om dit te verklaar in die comments of op die WhatsApp lyn. God bly goed. God bly goed. En ek wil saam met jou bid. Ek gaan so 5 minute, 3 minute gaan ek vir jou kans gee. En dan wil ek saam met jou bid. Kom aan, reageer vanmôre. Die WhatsApp lyn as jy op radio luister, 0844-104-104. God bly goed. In die comments, as jy online kyk, God bly goed. Sê dit vanmôre. Jy doen dit nie vir my nie. Jy polish nie my mabel om dit te sê nie. Jy gee die duivel 'n bloedneus die oomblik wanneer jy sê, ek kyk weg van my probleem af en ek kyk in God se oë in. Ek kyk weg van my omstandighede af en ek verklaar die goedheid en die grootheid van God. Ek kyk weg van dit wat soos 'n berg voor my lê en ek kyk op na my hemel toe en ek sê my Here is goed, my God is goed. Want jy dink die teleurstelling is groter as wat jou God is. Dit is nie. Die goedheid van God is daar. Dit bring vrede wat alle verstand te boven gaan. God is goed. Kom aan, sê dit vanmôre vir hom. Amen. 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 Goeiemôre. Amen. Soveel mense wat vanmôre net reageer. Dis amazing. Baie dankie vir jou wat saamkuier en net verklaar vanmôre. Hierdie is die oorwinning vir my en jou. Is die wete dat God is goed. Hierdie is die victory wat ek en jy kan op staat maak. Is die feit dat God goed is. Dat toe die wêreld sê dat God gaan jou los en God gaan nie hoor nie en God gee nie om oor jou nie. Dis wanneer jy dan sê my God is goed. Hy God bly goed. My God is groter as my probleem. Dis in daai geloof. Dis in daai wete. En my wete dat hy so getrou is dat hy wonderwerke kan doen. Ten spyte van my algemene probleme. So Vader, ek wil vir persone bid op hierdie WhatsApp, ag op hierdie TikTok live vanmôre. En ek wil verklaar Here dat u nou kom ten spyte van stormomgewings. Here dat u goedheid sal wys. Dat ten spyte van die probleme wat mense deur gaan, ten spyte van die hartseer, ten spyte van die seer wat nou so tasbaar is, Here dat u nou sal kom vir elke persoon spesifiek sal kom stil staan by. Here vir Joanita en Francois en Tanya en Johan en Karen en Angelique. Vader, elke persoon wat vanmôre 'n behoefte het om te sien dat U goed is. Here, kom weer, doen 'n wonderwerk. Kom blaas die verwagting uit die water uit, Here Jesus. Vader, dankie dat ek weet dat dit maak nie saak wat die omstandighede is van die pad wat ons geloop het nie. Daar's nie 'n pad wat ons kan weghou van U af wanneer U saam met ons loop nie. Here, dankie dat ek weet dat U nou net hier by Lenet kom stil staan. By Marlies kom stil staan, by Dirk kom stil staan, by Rian kom stil staan. Vader, net kom bevestig weer eens, Here, dat U goed is. Dat U genadig is. Here, dat U besig is
om 'n wonderwerk te kom doen. Here, daar by Wilma, Here, daar by Meyer, Here, by Melissa, Here. Here, dankie, Here, dat U nou wonderwerke kom doen. Here, vir Kriek en vir Ooswes. Here, dankie dat dit maak nie saak of ons geloof het so groot soos 'n berg, so geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie. Die vraag is net, het ons geloof vanmôre? En Here, ons sê ja, ons het. Want ons tik hy boodskap en ons sê God bly goed. En daarom, Here, bewys dit ons geloof is nie in my eie kragte nie. My geloof is in U, Here. Here, ons loof U. Here, kom vat daai seer van Maritjie weg. Here, kom vat daai seer weg waarmee sy sukkel. Here, kom bring geloof. Here, kom bring geloof daar vir Nicolas. Here, kom bring daai geloof. Bring daai geloof wat nodig is vir môre om te kan sê dat U is goed. Al is die wêreld teen ons, Here, sal U altyd vir ons wees. Ons loof U, Vader, vir wonderwerk op wonderwerk op wonderwerk. Abounding grace, grace upon grace, wonderwerk wat deurbreek en nog 'n wonderwerk kom maak. Here, ons loof U, want dis wat U doen. U is so getrou. U is so getrou. Ja. Here, dankie vir die wonderwerke in Amanda en haar man se lewe. Dankie, Here, dat U getrou is. Al val ons baie keer van die pad af. Here, bly U getrou. In Jesus naam. Yes, Lord. Yes, Lord. I know you're working all things together for my good. Soveel mense kom deur en is besig om te verklaar. God bly goed. God is good all the time and all the time God is good. Ek weet dat jy het 'n behoefte vanmôre net om te beleef dat God daai wonderwerk sal kom doen. Miskien is dit lanklaas wat jy 'n wonderwerk sien het. Miskien het jy lank terug beleef dat God praat met jou. Maar vanmôre weet ek, kom die Here net duidelikheid kom bring vir jou en vir jou te sê, ek sien die storm waartoe jy gaan. Ek sien die probleem waartoe jy is. Ek sien jou hartseer. Maar ek is God. Ek is God en ek is in jou. En ek gaan deurkom vir jou. So net op waar jy is, as jy by daai radio sit, wil jy nie net jou hand op daai radio lê nie. Net saam met ons bid vanmôre. Vader, baie dankie. Dankie dat ons kan verklaar dat I know that you are working. I know that you are good. I know that you are bringing miracles, Lord. You are breaking chains and you are healing, Lord. Here, U bring 'n wonderwerk nou in daai area wat ons dit so nodig het. Here, U is besig om te kom heel maak dit wat stikkend is. Here, U is besig om te kom genees dit wat siek is. Here, U is besig om te kom vul dit wat leeg is. Here, U is besig om op te tel dit wat geval het. In die naam van Jesus kom bid ons vanmôre vir deurbraak op deurbraak op deurbraak. Here, dankie dat U goed bly. Here, dankie dat U getrou bly. Dankie Here dat U by ons is en nie weggaan wanneer die druk benoud is nie. Vader, dit maak nie saak waardeur ons gaan nie. U bly God, U bly goed en Here, U beloof dit in U woord dat dit nooit sal ophou nie en Here dat U sal aanhou om daai wonderwerke te doen wat ons nodig het. Aanhou om daai wonderwerke te bring wat ons nodig het. Here, om aanhou om te kom deurbreek wanneer ons nodig is en ons voel ons is vasgevang. Here, U bring die wonderwerk, U bring die deurbraak, U bring die voorsiening. U bly God. Here, ons loof U. Want ten spyte van alles verander U nooit nie. Ten spyte van die probleem, bly U steeds God. Ten spyte van my seer, bly U getrou. Here, U is so getrou. U is so getrou vanmôre. En Here, U is besig om mense aan te raak. U is besig om mense bonatuurlik aan te raak vanmôre. En Here, of dit nou op die radio is en of dit nou op die internet op die livestream is, Here, dit maak nie saak nie. Here, U sê U oë deursoek die aarde op soek na 'n hart wat opreg is, soekend na U. Here, hier staan 'n paar duisend mense vanmôre wat se harte uitroep na U toe. Here, sien my raak. Kom wees goed in my. Kom wees goed teer my. Kom wees getrou, Here.
en bring daai wonderwerk wat ons nou nodig het. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus bid ons dit. Here, dankie dat U so getrou is. Dankie dat U so getrou is, Vader. Dankie dat U nooit ophou. Ten spyte van alles wat hier ons gaan, hou U nooit op om getrou te wees aan ons nie. In Jesus naam. Amen. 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 Hoorie, ek wil vir jou sê dankie dat jy vanoggend saam gekuier het. Dankie dat jy vanmôre 'n oomblik gevat het net om stil te raak voor God. En te sê, Here, U is goed. Ek weet wanneer ons deur verskillende soorte storms gaan, dan is het so makkelijk net om te lê. Net om te lê en te sê, Here, ag, kan hierdie dag nie maar net verby gaan nie. Kan hierdie dag nie maar net eindig nie. Dit beteken mos niks in elk geval van iemand nie. En dis juist dan wanneer ek wil hê jy moet sê, God bly goed. Hy bly getrou. En ek wil vir jou sê, hierdie boodskap het 9:00 vanoggend is ek op Facebook. Jy kan my gaan soek op Facebook. Reinhard Kotse, net soos die boos. Jy kan my net gaan follow daar so, en sonoggend om 9:00 het ek 'n boodskap daar gesom. En hierdie TikTok boodskap, hierdie sonoggende lives, sit ek deesdae op my YouTube kanaal. So baie keer sê mense vir my, luister, ek het van die live gemis en ek wil graag weer daarna gaan kyk. En ek het dit laas week begin, ek gaan nou aanhou om dit te laai op my YouTube kanaal, sodat jy dit meer kan kyk as jy dit daar wil gaan kyk. So baie dankie vir jou. Dankie vir elke persoon wat gegift het. En ek sê altyd vir mense, jy hoef nie vir my te gift om te ontvang wat ek vir jou gee nie. As jy wil, jy is meer as welkom, maar ek wil jou eintlik uitdaag en challenge. Wil jy nie iemand anders te gaan bless nie? Die Here is vir my goed. Die Here is so getrou by my. En as jy iemand anders te kan bless met dit, bless hulle daarmee. Ek doen hierdie om vir jou te bless. Ek gaan nie in die pad staan van enige iemand, ek gaan vir jou sê, moet dit nie doen nie. As die Here op jou hart dit lê, doen dit. Maar my hart is dat jy 'n blessing gaan wees vir mense. En as jy iemand kan bless, bless hulle. Ek waardeer elke persoon. Maar hierdie is vir my 'n geleentheid om jou te kom bless. Met die woord van God. Met sy liefde. Met sy genade, sy teenwoordigheid. Wat hy graag by jou wil kom wakker maak. So mag die goedheid van die Here jou naaiwig. Mag sy liefde jou beskutting wees. Mag jy jou hou in die holte van sy hand, mag jy ewig wandel in sy kosbare teenwoordigheid. Jy, my vriend, is die beste jy wat God nog ooit gemaak het. Niks of niemand kan verander nie. So gaan uit vandag, leef die lewe wat hy vir jou het. 'N lewe in oorvloed. In Jesus naam. Amen. Die Here seën jou. Baie dankie vir wie jy is en dankie dat jy deel was. Dankie dat jy die live geshare het en gelike het. En as jy met my wil praat, as jy met my wil chat, stuur vir my 'n DM, as die boodskap hier deur gaan, stuur op enige van my video's, los net 'n comment, sê, hey Reinhard, ek probeer met jou praat. Dan gaan ek weet, jy probeer vir my stuur, en ek gaan vir jou DM, en dan kan jy probeer om weer die boodskap deur te kry. So die Here seën jou, onthou volgende om 9:00 op Facebook, as jy graag nog woord wil hoor, jy het die kerk om na toe te gaan nie, ja, is ek daarsom. En al wat jy doen, is jy like nie, of jy follow nie die page, jy hoef nie te gaan friend request nie, jy gaan net gaan follow as 'n public profile. So jy kan net daar gaan aansluit. Alright, die Here seën jou, lekker dag en totsiens.